Jullie twee wielen, die programma waar man en vrouw hulle idees gee van alles wat met wielen te doen het. En ek, Karl, keer saam met jou en saam met my is my vrou. Jeanette, maar net op die net ons weer die dames is altijd reg hoor. Maar vandag gesels ons bietjie oor Lexus RC350F Sport. En natuurlijk een splinternieuwe model die op Suid-Afrikaanse paaie te sien. En ik denk die lekker ding is, dis iets heeltemal anders in. Een tweedeur, natuurlijk een coupé en ja, oh, is die mooiste kar. Dis rarig die type kar wat vir my hoendervleis gee. Van die boopend van my kop tot in my klein twinkie. Maar ik denk dat dit baie te doen met die 3.5 liter V6 hoor. Ja, ek denk dis die al die, vir my was die heel grootste ding natuurlijk die verre die vorm en die goed so verander het. Baie meer agressief as baie van die vorige modelle. Ek nie gedink hulle kan dit reg kry nie. Maar definitief een van die mooiste voertuigen op die pad, als ik kijk hoe die mensen zijn koppen gedraaid. Maar zoals je ziet, 3.5 liter V6 in 233 kilowatt en hoeveel wringkracht? 378 Newtonmeters wringkracht. Dit betekent eigenlijk effectief dat het vir jou net 6.3 secondes gaan vat om 0 tot 100 kilometer per uur te krijgen. Dat is natuurlijk 4 modus waarvan je kan kiezen. En ons weet allemaal wat er 2 jij verkies het. En dit is Eco. Ja, dat is voor jou. Jij ja. Moest al die blommetjes beschermen. En die bome drukkies gee en al die type goed, ja. En dan jy een normaal en een sport, en dan so een sport S plus knopje. Nou, as jy hom druk, dan verander daar self onderstel elemente. En dit help nou nie rarig die brandstofverbruik aan nie, maar dit sal ons nou nie so hard sê nie, ne? Ja, dus ek kom hierdie dame nie nabij kom aan die 9.4 of 9.7 liter per 100 wat hulle sê jy kry nie. Ja, ons het geboer hier tussen 14 en oor die 17 moet ek. Daar sê alweer ons, onze versamelnaam, dit was jij geweest wat het gedoen het. Oh, hoorie, kom ons kyk hoe lyk hierdie kar, want rarig as jy van buiten af staan. Karel, rarig. Ek bedoel, selfs die achterste verticale vinnikies wat in die stamper is, is so ontwerp om die lugdynamika te verbeter, en is rarig die mooiste voertuie van die alloy wiele. Ah, oh, maak steek mal oor die kar. Ja, soos gesê, baie sportief, en jy kyk na al die verskillende vinnikies en goed wat van racieskarre afkom, en het lyk compleet soos 'n racieskar op die pad. Ja, oorie, praat daarvan. Het die nekke daarom gedraai om te kyk na hierdie kar. Ek dink daar is 'n paar mense wat bietjie fysioterapie nodig het nadat ons in die dorp was. Ek het geweet daar is soveel mense wat sy nekke soos eile in die ronde kan draai nie. Dan die ander groot ding natuurlijk is die afwerking aan die binnenkant. Oh, die binnenkant is so mooi, want het is die mooiste donker roos leer bekleedsel. Die hele kajuit is met hierdie sag materiale uitgewerk. En ek bedoel, jy het jou elektroniese sitplekke wat kan warm en koud maak. Daar is 'n klomp elektroniese veiligheidsmateriaals ook. Dit sal onderaan vir jou help om binnen jou baan te blijven, want als een baan dwaal waarschuwingssysteem. Ja, ik blijf maar liever stil, maar ik denk die lekker ding hier, is nou gewonder het, ja, maar al die terantankies kost seker maar een paar rand. Die goeie ding van Lexus is natuurlijk dat bij die prijs van 730.900 is alles ingesluit. Dit is Lexus' splinternieuwe RC350F Sport. Die kar waar daar staan, jy kyk na hom, jy draai om, en dan wil jy net weer so stop jou spoor en omdraai net weer hierdie skildery aanskou. Nou ja, as jy net so lyries oor my gegaan toe ons getrou het so 16 jaar terug. Maar tot volgende keer toe. Hou jou wiele aan die rol.